nog? Ons bid, Heer, mag elke een van ons vanochtend net voor een oomblik besef, voor een oomblik stilstaan en terugkijken en besef, Heer, hoe goed is U nie vir ons nie. Ja, daar het baie dinge gebeur in ons elkeen se lewe. Waaroor ons soms wonder, waaroor ons dalk baie onmoedeloos was. Maar Here, as ons sien hoe ons saam met U daardeur is, dan weet ons, as ons omdraai en terugkyk, dan sien ons U goedheid. En dit kom getuig teenoor ons van wat voor lê. U goedheid. Maak nie saak wat in hierdie wêreld gebeur nie. Here, U goedheid sal ons vooruitgaan en U goedheid en guns sal ons volg. Ons verklaar dit in Jesus se naam. Ons wil vanoggend sê ons vertrou op die Here. Ons wag op die Here. Ons hoop op die Here. We are entwined with You, Lord. Ons is verweef met U in die verwagting dat saam met U, Here, saam met U sal ons U goedheid beleef. Ons prys U daarvoor. Ons verheerlik U naam, Vader. In Jesus se naam. Amen. Amen. Prys die Here. Ons prys die Here. Ons loof Hom. Hy is goed. Hy is absoluut goed. Ek het vanoggend toe, as ek 'n kans kry gewoonlik, dan is een van die eerste, nou goed, die YouVersion. Nee, ek moet nie meer sê waar ek dit gewoonlik altyd eerste lees nie, want dan gaan dit vir jou konnotasie wees, nee. Maar dan lees ek gewoonlik die YouVersion. Partykeer is dit 1:00 in die oggend, maar in elk geval. Maar dan as ek weer 'n kansie kry, nog voor my eie stilte tyd, dan lees, kyk ek altyd wat Jericho mure gebedsnetwerk sê. Vanoggend is dit bid hulle pertinent daarvoor. Pertinent. Dat maak nie saak wat die wêreld sê nie. Waar is jou vertroue? Waar is jou geloof? Maak nie saak wat in die wêreld gebeur nie. Hulle haal onder andere generaal Gordon aan, Charles Gordon. Hy het hier in die 1800s, ek dink hy is in 1885 oorlede, in 'n geveg in Khartoum teen moslim ekstremiste. En hy het gesê, toe hy dood is, toe hulle hoor die tyding kom dat hy oorlede is in die geveg, sê hulle was die hele volk was in trauma gewees. Hulle het getreur soos asof die koning dood is. Goed, hulle het op daai stadium 'n koningin gehad, né, koningin Victoria, en selfs sy het 'n brief geskryf en het vir almal vertel wat dit aan haar gedoen het. Hoekom? Want hierdie ou was 'n motiveerder in die sin. Hy het oral vir die empire het hy gaan gevegte veg, né? En die ander was almal meer suksesvol. Maar hy het altyd gesê, dat maak nie saak wat mense oor jou sê nie. Maak nie saak wat jy van iemand hoor nie. Binnekort sal ons in die waarheid wees. Dan sal almal weet wat in elk geval gebeur het. Ongelukkig net vir baie sal dit te laat wees. Want waar hulle bevind, is daar geen vreugde nie. Maar daar sal baie wees saam met jou. En dit hang baie van jou af. Of jy teenoor hulle getuig het, wat saam met jou sal weet, wat is die waarheid. So terwyl ons moet ons vir mekaar sou hierdie aarde is, prys die Here. Ons is nie bekommerd nie. As jy iets 'n slegte tyding oor jouself hoor, of as jy hoor wat mense oor jouself sê, as dit baie erg gesê vir hulle, Jesus, dis erg. Ek word ook sommer vies vir daai ou. Ek kan nie glo hy het dit gedoen nie. Maar moenie daaroor huil nie. Moenie moedeloos raak nie. Meeste van die tyd moet jy jouself nie eens probeer verdedig nie. Want hoekom? Want die Here weet. Die enigste een wat regtig saak maak, en dit het die generaal ook altyd gesê, die enigste een wat regtig saak maak, hy weet wat is die waarheid. Goed, hy weet ook wanneer ons net voorgegee het, hy weet wat in ons koppe aangaan. So prys Hom daarvoor en steeds is hy so lief vir ons. Ons het nou gelees in Psalm 118:21. Ek wil U loof omdat U my gebed verhoor het. Ek lees net van vers 21 af. Ek wil U loof omdat U my gebed verhoor het en my gered het.
klip wat hier die bouwers afgekeerd is. Juist hij is die belangrijkste klip in die gebouw geworden, Yeshua, na Jezus. Dit is door die Heere gedoen en het is een wonder in ons oop. Wat een wonder het Jezus niet voor ons gedoen nie. Wat een absolute wonder. Ons sê altijd voor elkaar, daarover moet jij niet wonder nie. Jy moet in verwondering gaan. Hoor julle, jy moet besef, dit is die absolute waarheid. Dit is die grootste waarheid, want Jezus het letterlijk die aarde en die hele, als ons om ken, heeltemal verander. Ik wens dat was een manier geweest om mij op diezelfde level te hou, nou, dat ik niet op en af, we Bram het op en af hart op nie. Handelinge 3, Petrus haal hierdie gedeelte aan, van jy, die klip wat hier die bouwers afgekeer is, en die belangrijkste geword, die hoeksteen, die fundament, party vertalings, nee. Hy haal het aan op handelinge 4, 11, maar kom ons begin vannacht bij handelinge 3, ons het het al baie van elkaar gesê, maar is goed jy onthou die context. Handelinge 3, Petrus en Johannes is op pad naar die tempel, en hulle, wanneer hulle by die mooi poort inkom, is daar een verlamde ou, wat bedel. Die Bijbel stel het mooi, hulle sê nie, hy wil, hy soek almoes. Dit klink mooi, maar hy bedel basis nou, ne? Goed, dan vers 4. En hy kyk na hulle met verwachting, in vers 4, Petrus het stip na hom gekyk en gesê, kyk na ons. Vers 5, hy toe na hulle gekyk, ook in die verwachting om iets van hulle te ontvang. Vers 6, maar Petrus het gesê, silwer en goud het ek nie, maar dit wat ek het sal ek jou gee. Staan in die naam van Jesus Christus van Nazareth, staan op en loop. In die naam van Jesus Christus van Nazareth, staan op en loop. En wat het gebeur, prys die Here, hierdie ou het opgestaan, onmiddellik opgestaan. Hy het daar rond gedaan, hy het die Here geprys, hy het een rakkes veroorsaak. Hy het die mense het agtergekom, hier iets groots gebeur, hier is opgewonde. Vandaag sy tyd sal hy die lockdown gewen, maar hierdie ou het meer as dit gewen. Hy het sy lichaam teruggekry. Prys die Here. En hierdie ou, soos wat die Here prys, het die mense saamgedrom, en het Petrus 'n kans gegee om te preek. Nee. En dan preek Petrus vir, en ek sal graag het alles wil lees, maar goed. Maar dan, aan die begin van handelinge 4, dan neem hulle Petrus en Johannes gevangen. Die priesters en die skrifgeleerdes, want hoekom? Want hulle wil nie een ander evangelie daar hoor nie, hulle glo nie Jesus is die Here nie, so hulle neem hulle gevangen, en hulle sit die heel nacht slapen in die tronk, en die volgende ochtend, en onthou net, al verstaan jy net dit, en die tronke was dan nie defis, nie, maar dat was eindelijk goed, prys die Here. Maar goed, maar dan vers, dan vra hulle vir Petrus en Johannes, wat is die story? Hulle vraag vir hulle vers 7, dier wat er kracht op, dier wat er naam het hulle dit gedoen, vraag hulle vir hulle. Dit was nie baie slim nie, maar in elk geval, hulle kon ons nog geweet het. Petrus vol van die Heilige Gees sê vers 10, dit is dier die naam van Jesus Christus van Nazareth, hom wat julle gekruisig het, maar wat God in die dood opgewek het, dit is dier hom wat hier die man gezond voor hulle staan. Vers 11, hy is die klip, Yeshua, Jesus, nee, hy is die klip wat in die bouwers afgekeer is en die hoeksteen geword het. Daar is ook door niemand anders verlossing. Die Griekse woord soteria, verlossing, bevrijding, redding, genezing. Daar is door niemand anders verlossing nie. En daar is geen ander naam onder die hemel aan mense gegee waardoor ons verlos kan word nie. Die woord is, die Griekse woord daar is so vernaai, dit was net een verbuiging, gered, is verlos, is bevry, geen ander naam nie, hy is die enigste naam, enige ander naam wat mense aanbid, of het nou sy oupaakie is, en of het ouwens wat, vet ouwens wat gekruiste bene sit, of wie het ook al is wat hy aanbid, dit is van die duivel af, of dit homself is dalk, wat ongelukkig die meeste aanbid word. Vers 13, toe hulle Petrus en Johannes se vrymoedigheid sien, onthou ek vind, kon het vir jou net beter picture, kon die Chosen uitspeel vir jou hier, dat jy snap en besef, Petrus staan nie daar, met die nekies, en ek vind nie eers vir enigszins sê, ek is nekies nie, maar hy staan nie daar met die snijerspak,
Een netjiese haar en blink skoene. Ek hoop jy dan gesien my skoene blink. Oké, maar in elk geval. Maar hy staan hier dan netjies en skoon en gemakkelijk. En hy vertel vir, en hy sien sy vrou, nee, hierdie ou kom naar die tronk, hy het nacht al geslaap. Hy is heel moeilijk gevoed erop, dit is die gewoonte, dit is wat hulle gedoen het. Hulle het by die Egyptenare geleer, hulle het jou onder jou voete geslaan, dat jy nie eens kan loop rarig nie. Nou die punt is wat ek wil sê, is onnodig skies, maar hierdie ou, hy is nie, maar hulle sien nog steeds, ten spuite van wat hierdie ou deurgegaan, sien hulle een vrymoedigheid, hulle sien hierdie ou is nie vreesbevangen nie, hy is nie bang nie, hy wonder nie wat met hom gaan gebeur nie, daar is iets in hierdie ou. En toe hulle Petrus en Johannes sy vrymoedigheid sien, en hulle besef, maar hierdie ouens is leke, hulle is nie skrifgeleer, want onthou, as jy nie een fariseer of skrifgeleer was, jy het hulle jou beskou as een leek, met ander woorde ongeleerde, ne? Dus hoekom ek nie van die Engelse uitdrukking hou as een lay preacher nie. 99% preachers is lay. Nee, kom ons verklaar, hulle is nie lay nie, hulle is fliks, ne? Lees by preacher is fliks, ons is fliks, ons is een flikse groep ookies, ek verklaar het in Jesus' naam. Maar wat hulle bedoel is, hulle het nie die kennis nie. Nee, dit is nonsens. As jy die woord ken, het jy die kennis. Dis al wat jy moet weet, is die woord. Al wat jy moet weet, is die woord. Toe hulle sien dat hulle ongeleerd en leuk is, was hulle verbaas. En het hulle herken as mense wat saam met Jesus was. Dan prys die Here. Dit is wat ons in die begin van mekaar gesê. Wanneer mense met enige een van ons te doen kry. En ons verklaar het soms so, wanneer mense met enige Christen in Suid-Afrika te doen kry. Wanneer mense met iemand te doen kry wat glo dat Jesus die Here is, dan moet hulle onderskei. Hier is vrymoedigheid. En waar kry jy vrymoedigheid vandaan? Van die inwoning van die Heilige Gees. Jy kry vooral vrymoedigheid as jy ook iemand vir jou gebid het, jy het jou laat doop, en jy het opgekom in die water, en iemand het jou hande opgeleid vir jou gebid, dit is nie noodwendig in die rechte volgorde altyd nie, maar iemand het vir jou gebid, en jy die dooping moet die Gees ontvang, dan het jy vrymoedigheid. Dis dan wanneer jy baie keer sukkel om in dieselfde level te praat, maar nie altyd nie, ander homer bly net so, en hy het die volheid van die Heilige Gees, hy het die dooping van die Gees, dis my persoonlikheid. Maar jylle sien, dit is belangrijk dat mense ons sal herken as mense wat nie net saam met Jesus was nie. Dis hoe hulle gedink het. Hulle weet net nie dat Petrus en Johannes was nie net saam met Jesus nie. Jesus, hulle was by hom. Hy het gesterf, hy het opgestaan, toe is hulle weer saam met hom. Maar die beste is wat ons in deel is. Toe vaar hy op na die hemel, maar hy sê vir my en jou, ek is binne in jou en jy is in my. Sy Heilige Gees woon hier. Hulle moet ons erken as mense wat by Jesus is 24/7. Dis hoe ons moet erken. We must acknowledge it. Christus in ons is ons hoop op die heerlikheid. Ek het gesterf, ek is dood vir die wet. Galasiërs 2:19. Ek is dood, ek is mors dood. Ek wens met die keer, ek kan nie weer een kopie uitsteek nie. As daar maar net een gat was, wanneer ek altyd kom, die ou mens, dan sal ek om daai gat toegemessel het en sommer daar een standbeeld vir die hoender opgesit het wat die lekker eiers leid. Maar verstaan jylle, ek is dood, ek leef nie meer nie, maar ek leef so dat ek vir Christus kan leef. So dat ek met die geloof van Jesus kan leef. Prys die Here. Prys die Here. Jylle sien, elke persoon wat nie waarlik vir Jesus ken nie, moet dier ons moet hulle waarlik vir Jesus ontmoet. Anderster kan hulle op een dag achterkom dat hulle nooit rarig gereed was nie. Nou weet ek, nou praat ek jou heel dommel die mekaar. En ek is baie blij as jy vir een oomblik nou wonder wat wil ek sê. Daar is baie mense wat op grond daarvan dat ons die evangelie so lig bring. Jy weet, die evangelie word baie keer vir mense gegeen. Kan ook dank vir jou skuldig lyk daaraan, en as het so is, dan is het recht, kom ons stel het nou recht, het is baie jammer, maar ons gee baie keer vir mekaar, en vir onself, en vir ander mense die evangelie, soos die, wat doe my die goedies, wat jy op die koek strooi daar? Sprinkles is nie wat die koek lekker maak nie, het maak hom wat interessant lyk, maar het is lekker dik icing wat hom lekker maak, baie goed vir jou, baie suiker in, maar die beste is natuurlijk, as ek in die middel van die koek daar dik laag, ek skimp nou nie, ek verjaar in Oktober, maar
Tannie het my ook al gevra, wil ek een chocolade koekie of, yes. Karamel. Karamel, nee, die karamel moet eindelijk in die middel van die koek wees. Excuse, Tannie, ek is geen of geen, ek wil nou nie op. Maar ek wil julle hoor, maar ons gee die evangelie, so sprinkels wat ons net so bykie strooi, dis sommer net so, en as daar eens kinkel van een sprinkel is, dan sê ons, ons is gered, en ons is tevreden met die ou. Nee, hy ken die Here. Nee, ons moet rarig seker maak of iemand rarig vir Jesus ken. Ons moet baie seker maak. Julle sien, nou praat ek my uit my, die letters is nou so sprinkels hier voor my. Julle sien, elke mens moet werkelijk waar wedergebore wees. Om in die koninkryk van God vir ewig te lewe, beteken jy moet wedergebore wees. Johannes 17:3 moet jy eindelijk op jou, ek hou nie van, ek sal nie tattoo op myself sê nie, maar as ek ooit moet, sal dit so iets wees. Want hoekom, wat Johannes 17:3 sê, baie dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, sê Jesus, en die ware, enigste ware God, en hom wat u gestuur het, dat hulle u ken. Dit is ewige lewe. En as jy hom nie ken nie, dan is jy nog nie rarig wedergebore nie. En ek weet nie, as jy nou maak, jy dit baie komplikeit. Ek is bly, kom ons duik in. Kom ons duik in. Julle sien, jy moet weer gebore word. Jesus sê dit vir Nicodemus. Johannes 3:3. Amen. Onthou, Nicodemus was een skrifgeleerde, een fariseer. En hy is een joodse leier. En hy het geglo nie. Hy het geglo dat Jesus van God afkom. Teen sy joodse geloof, wil ek amper in sê, het hy geglo dat Jesus van God afkom. Hy het gesien en geglo dit. En Jesus sê vir hom in Johannes 3:3, amen, amen, ek sê vir jou, as iemand nie weer gebore word nie, en nou los ek een gedeelte uit, maar gaan lees het by die huisvader, vers 5, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Hy kan nie. Wat uit die vlees gebore is, is vlees. En wat uit die gees gebore is, is gees. En hier word, so graag as wat ek die dooping, die water doop onder die water ingaan en uitkom, wil verkondig, dit staan nie hier nie. Ek kan nie hierdie vers gebruik nie. Want wat praat hy hiervan? Hy wat, jy moet uit water gebore word en uit die gees. Wat is hierdie water? As jy net voor het oor, dan praat hy van fysische geboorte en net na hierdie vers weer van fysische geboorte. Jy sien daar waar een babiekie in die vrugwater van sy ma lê. Ons het nou een paar babas gehad hier so. En daar waar die babiekie veilig in die vrugwater van die moeder is, wanneer daai water breek, dan skree die maar, pa, kry die kersletels, stoor die moeder nou in die brand, want nou moet ons gaan. Hoor julle, of bel die voetvrou, nou moet ons gaan. Hoekom, want die water het gebreek, daar waar die babas huisie is bezig om leeg te loop. Nou moet hy, nou wil hy uitkom, of sy uitkom. Want die is dan, kom hy net, hy is amper. Maar hy wil uitkom, ne? En dit is, in ander woord, daai water is die water waarin die baba was. As jy uit water, maar jy moet ook in die gees gebore word. Hoekom? Sodat jy die vrug water van die gees kan woon. Hoor julle, ek besef het nou die dag toe ek het lees, daai babiekie het in sy moeder in vrug water veilig gewees. Ek en jy het nodig om in die Heilige Gees toegevou, verweef met God te wees, so dat ons die vrug van die Gees kan hê. So dat ons die Here kan lewe, omvou met sy vrug. Jesus sê, dit is so belangrik, dit moet gebeur. Dit moet gebeur. En hy vraag wat ons mekaar moet vraag, en elke een vir homself moet vraag, is ek rarig weergebore? Jy sal sê, ons is net een paar, en nou wil jy die paar van ons ook verloor. Excuse, Jesus het dit ook gedoen. Die vraag wat ek vir jou wil vraag is, as ek vraag, is jy weergebore? Is, het jy verander? Nou goed, dit is een moeilike vraag om te antwoord, want ek bedoel, van het ek tot bekering gekom, my tweede jaar in Weermacht, het ek baie verander. Na? Want jy nie, ek wil nie die ouk, ek wil ook nie die ouk nie. Na? Maar jy weet, as jy die oukie kon voet goed voorgee, jy weet, hy kon baie goed voorgee, want ek het daar lekker gebluf, jy weet, sy het gedink, ek is een goeie oukie. So, dit is nou een waarskuwing vir al die vrouwens.
Maar die punt is net, ek het verander, maar hoe het jy verander? Het jy rarig verander? En in die beeldnis, 2 Korintiërs 3:18 sê, ons, excuus, ek sê daar nie, maar ons wordt al meer verander aan die beeldnis van Christus gelijk te word. Al meer verander. Het jy verander? Laat jy toe dat Yeshua jou verander. Het jy rarig toegelaat dat jou hele wese deel van God wordt? Het jy dit rarig, laat jy dit rarig toe, want onthou, hoor net gauw hierso, Matteus 7:13 sê Jesus, gaan in door die noupoort, want breed is, kies, ek gaan hierdie nou vinnig lees, want ons bietjie, gaan in door die noupoort, want breed is die poort, en wyd is die pad wat na die verderf lei, en as baie wat daar daarin gaan, jy is bly, ek lees dit vinnig, nou, want die poort is nou, en die pad is smal wat na die lewe lei, en as min wat het vind, nie baie nie, as min wat het vind, nie elkeen wat vir my sê, vers 21, Heere, Heere, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat ek wil doen van my vader wat in die hemel is, baie sal in daardie dag vir my sê, Heere, Heere, het ons in die naam geprofiteer, in die naam duimels uitgedryf, in die naam baie kragte gedoen nie, en dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Die hele ding, Johannes 17 vers 3, waar gaan die ewige lewe, dat ons die Heere ken en die Heere ons ken. Met andere woorde, hier sê Jesus vir hierdie ou, jy was nooit wedergebore nie. En ek weet, nou mense heeltemal jou doen mekaar, maar gaan lees die woord, hierdie ouens was nooit regtig heeltemal wedergebore nie. Hulle het onder een valse voorwendsel, was hulle dalk in die kerk, of hulle was bezig in bedieninge. En hulle het verskriklike goeie, verbeeldings, en hulle kan makkelijk praat, want baie van ons kan makkelijker praat as ander, so hulle het dalk geprofiteer, en hulle het in mense se lewens ingespreek, en die Here het hulle selfs gebruik, want onthou die Here gebruik, partykeer die totaal ongelovige mense, om iets vir hom, vir iemand te doen, maar hulle is nie wedergebore nie. En Jesus sê, en hy sê, ek sal vir hulle sê, ek het jou nooit geken nie, gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Elkeen wat dan na hierdie woorde van my luister en het doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man, wat sy huis op rots gebou het. Mens, ek wil my huis graag op rots bou. Hoor julle, ek wil graag op rots staan, ek wil op Yeshua staan, ek wil seker wees en verseker weet, want kom ek begin het vir jou bietjie verduidelik dit te sê, ergens in mensese lewens het hulle dalk gesê, Here, vergewe my sondes. Ek glo dat Jesus die Here is. Hulle het dalk gesê op 'n manier, een of ander manier, want iemand het vir hulle vertel van Jesus. Maar het hulle regtig besef dat het beteken dat nou behoort my hele lewe aan die Here. Daar's mense wat vir jou sê hulle ken Jesus, hulle glo in God. Maar as jy vir hulle vra, lees jy jou Bybel, dan sê hy, as hy eerlik is, dan sê hy, nee, ek lees nooit Bybel nie. Hy sê, jou naam verskoning baie keer is weet jy, as ek die Bybel, ek onthou nie altyd wat ek lees nie. Kan jy onthou wat jy verlede sondag, nee, miskien die sondag dat makkeliker, kan jy onthou wat jy 2 weke terug op die donderdagoggend geëet het? Ja. Vir my is dit makkelijk, is meeste van die tyd ouds. Yoghurt. Verstaan jy, maar kan jy onthou, verstaan jy, jy kan nie altyd onthou wat jy geëet het nie. Maar jy het geëet en wat het hy kos gedoen? Dit het jou gevoed. Dit het nog steeds jou lichaam gevoed. Ek kan jou wys, ek kan my hemp optel, maar jy sal skrik. En ek sal jou wys hoe voel jy my. Kyk hierso. Die mense noem het leghandels. Maar, jy sê rarig. Of verstaan jy dit net? Maar hoor jylle, dit het my nog steeds my lichaam gevoed. Dit het nog steeds in my lichaam ingekom. Hoor jylle. En ek kan nie onthou waar het was nie. Jy moet, as jy nie glad nie die woord lees, jy sê met die Here praat nie, as jy nie eers 'n bietjie van 'n versmagting het, om saam met ander gelowiges saam te aanbid nie, dan vra ek vanoggend die vraag, en jy kan dit vir mense sê, en jy kan saam met hulle sê, ons dink, ek gaan 'n bietjie oorboord, want ek wil graag bekend wees as iemand, wat oorboord gaan vir die Here, iemand vir wie dit belangrik is, ek wil nie saam met iemand by die hemelpoort staan, en dan hoor ek hierdie ene woord nie hier nie, ek al klaar lekker met hom gesels, maar hoor jylle net, ek wil graag, jy moet seker maak, jy moet 'n pad met die Here loop, want jylle sien waaroor gaan dit alles, as jy vanoggend wil ek hê, moet jy geestelik totaal en al oorgee, ek het eintlik oorspronklik geskryf, ek wil hê jy moet vanoggend gearresteer word,
Want as jy nie rarig op pad loop en besef, jy behoort 200% aan Vader nie, dan is jy een medepligtige saam met die duivel van transitoloof. Van dit wat Jesus gekoop het en voor betaal het met sy eie lichaam, deur pijn en smart, dit wat Jesus gekoop het, dit is syne. Daai voertuig is ons stel om saam hemel toe te gaan. Jy kom saam met die duivel en jy help hom. Jy is die, wat noem hulle altyd die ouwe daar werk ook en dan help die ouwe steel. Accomplice, wat weet jy van die, maar jy is die accomplice, jy is die ouwe dat die driver is van die voertuig, jy is wonder, jy dink jy is die driver, maar jy sien dis waar die probleem is, jy het nooit achtergekom, Jesus is die driver nie, jy is nie as die navigator nie, want jy gaan verkeerde kant toe, nee, jy moet so oorgee, dat hierdie voertuig behoort aan die Here. Jesus het daarvoor betaal, hoor nou hoe mooi is dit, ons het verlede week ook hierdie vers gelees, 1 Korintiërs 6:19, of weet jy nie, dat jy lichaam wat jy van God ontvang het, een tempel van die Heilige Gees in jy is, en dat jy nie aan jyself behoort nie, jy behoort nie aan jyself nie, nie jou lichaam, jou siel of jou gees nie, nee, vers 20, want jy is duur gekoop. Gaan lees die hele gedeelte, jy is duur gekoop, hy betaal vir jou, jy behoort aan hom, jy kan nie toelaat dat hierdie lichaam so gebroken is wat hy is, so vol stories is wat hy is. Hierdie week het ek is saam vir 4 dae elke dag geoefen, net 25-30 minute, en ek sê vir julle, hierdie lyf vir my, as ek so maak, as daar nie 'n plek wat seer is, maar in die hemel gaan ek saam met Samuel oefen, en ons gaan die wereld, planete besoek, soos ons tjoeftja voert wat, en ons gaan saam met julle allemaal, en ons gaan nie lyfserie hier na die tyd. Gaan jy nie saam nie? Saam oefen nie. Ja, maar dit wat ek ook verstaan hoor, maar jy nie misverstaan nie. Daar gaan ook nie eens misverstand wees daar. Maar hoor julle, ons behoort aan die Here en ons is op pad na hom toe, jy is duur gekoop, maar ek wil jy moet verstaan, om wedergebore te word beteken, om jy is nou van die familie van God, jy is nou een kind van God, jy behoort nou aan die Almachtige, jy is een kind van God en daarom van sy Koninkryk, jy is hoeveel keer al vir jou gesê, Kolossense 1:13, hy het ons in die mag van die duisternis weggeruk en onder die heerskappy geplaas van sy seun vir wie hy lief is. Ons is onder die koninkryk van Jesus geplaas, ons behoort aan hom. Ons behoort nie aan onsself nie. Ons behoort nie aan onsself nie. Ongereddenes dink, hulle is hulle eie baas. Ongereddenes dink, alles is eie selfgemaakte harde werk. Alles wat ek het, behoort ons aan my. Daarom kan ek selfs vir abortie gaan. Ek kan een baba doodmaak. Maar ek kan nie een skelm wat in my huis inloop, het bed, totdat sy kop pap is nie. Ek mag dit nie doen nie. Dit is verkeerd. Maar hulle kan een baba wat in die maas en binnenste pap maak met een tool, en hom uittrek met een suction. Hulle kan dit doen. Want ek het my eie besluit, ek is my eie bed. Dit is van die duivel af. Absoluut. Dit is wat ongereddenes doen. Jy sien, in die ergste is, mense dink, ek is my eie, ek kan my eie besluit neem. Dit is een massive leen. Soos die duivel is so goed met leens. Dit is een leen. Want maak nie so, as jy nie een kind van God is, deur Jesus Christus nie, is die duivel jou baas. Soos Jesus vir die Fariseërs gesê het, julle doen wat julle vader vir julle sê, die duivel. Jesus sê dit reguit vir hulle. Of jy nou dan glo, wat geloof ek ook al is, of ek is een atheist, ek glo nie as een God nie, jy gaan vreeslik ontnigter word, jy is een duivelskind. En ek sê dit nie met, ek wil julle met my hoor, ek sê dit nie met een genoegdoening nie, ek sê dat ons dit vir mense kan sê, jy is nie jou eie baas nie, as jy nie doen wat God wil nie, doen nie wat die duivel wil jy moet doen, dan werk jy vir die duisternis. Maar dan moet ons ook vir mekaar sê, wat die belangrikste is vir oggend ons te hoor, is as een kind van God, en in sy koninkryk, beteken ook, en ek kyk hier, want ek wil lees wat ek hier geskryf het, beteken ek is nie my eie baas nie. Ek is nie my eie skepper nie. Ek is nie my eie bron van wysheid nie. Ek, of my vrou, of enige ander mens, is nie my
ware bron van vreugde nie en van genoegdoening nie. Nee, God is. Hij is mijn Vader. Jij is niet jou eie nie. Nie jou skaap, die Heere is jou herder. Het is verlede week gesê. Jy is nou blij dat jy dit gemis het. Maar jy sien, as jy rare glo, die Heere is jou herder, jy wil sy stem hoor, want my skape hoor my, hulle luister na my stem, gaan lees Johannes 10, rustig by die huis. Dan is jy een skaap, ek wil so skaap wees, want ek wil hê die Heere moet my herder wees, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neer in groen weivelde, bewaters waar is lei my in. Hy verkoop my siel. Hy lei my op paaie van gerechtigheid om sy naam ontwil. Prys sy naam. Ek wil hy moet my herder wees. Ek wil in hom behoort. As hy daarop so enigszins so gehelp het, het ek vir my een taak aangesit. As ons die lammerkies op die plaas het, ons die lammerkies nou, as hy nog heel klein is, hulle is nou net gebore die lammetjie. Dan is hulle nou sê, nee, ek sê nie net gebore nie, sê maar so, een maand of wat, of drie weke of vier weke na dit, dan het ons al vir die rammetjies, want ons het ramme gekoop, so die ander rammetjies wat gebore is, ons rammetjies wat allemaal een rekkie aangekry, van verduidelik by die huis, vir die wat nie weet wat het is nie. Dus ek dink hier is lekker nie, maar in hou vol. En maar dan het hulle een oorknip gekry, en het een plaaikie gekry. Maar dan weet jy wie sy ma, wie sy pa. Hoor julle, al sulke goed. Maar hy is getag. Dan het ons geweet, is ons skaap daai. As hy ou in die pad geloop het met 'n lam of 'n skaap op sy nek, en jy langs hom gaan stop met jou bakkie, en jy sê vir hom, kan ek net gou 'n bietjie kyk dan hy skaap sy oor. Verstaan julle, dan kon jy sê, kom, jy moet daar, dis my skaap daai. Gee hom bietjie van my terug. Hoor julle, want hoekom? Want hy is gemerk, en as dit nodig kon wees, dan het ek daai merk gevat, maar Jesus het dit in sy hande gevat. Die duivel weet baie goed, as jy hier besluit neem op nuut vanoggend, en sê ek is gemerk, ek behoort aan Jahwe, ek behoort aan die Here, ek behoort aan hom, ek is gekoop, as die nuwe ding het vir mekaar sê, ek is 'n bondslaaf. Jy kan my oormat in 'n kusyn sit in 'n gat hier om maak. Ek is 'n bondslaaf. Ek wil hom nie verlaat nie. Al skree wie ook al jubilee jaar, ek wil nie vrygelaat word nie. Ek behoort aan Yeshua. Ons gaan dit nou lees. Ja, ons gaan dit nou lees. Ek behoort aan hom. Ek wil hê die Here moet my in totaliteit besit. Hy moet my in totaliteit regeer en my bevredig en my vreugde wees. Ek wil saam met klaagliedere van Jeremia dag en nag vers hoofstuk 3 sê, die Here is my lewe, daarom hoop ek op hom. Hy is my alles. Hy sê, ek sê vir myself, die Here is my lewe. Ek wil hê moet dit vir jouself sê, die Here is my lewe. Hy is my alles. Romeine 12 vers 1 en 2, ek gaan dit lees, Samuel het dit daar, ek gaan dit lees, Romeine 12 vers 1 en 2, en dit is nie wat precies hoe dit daar staan nie, dit is geparafraseer, dit is een vreselike woord wat daar gewone kas nie. Ek sê, ek gee myself as 'n lewende in die eerste persoon, ek gee myself as 'n lewende en 'n heilige en 'n aanneemlike offer aan my God. Nie gelykvormig aan hierdie wêreld nie, maar my denke vernuwe al meer en meer, so dat ek kan onderskei wat vir hom goed en aanneemlik en vir hom volmaak is. En hierdie gee vir myself is 'n daad van aanbidding. Het ek dit ook daar gesê? Yes, awesome, ek bly. Ek smag vir my Here, my Jahwe, om my totaal en al in besit te neem. Ek smag daarna. Om my oor te neem, my te regeer, my te versadig in sy teenwoordigheid, sy goedheid en sy liefde. Ek smag daarna. Na aanleiding van Romeine 6 vers 13-12 sê ek, en ek wil hê jy moet dit saam met my, jy hoef nie daar nog te lees nie. Het jy hom daar so, nee? Ekskuus, as daar enige glitches is hier, is nie saam ons se skuld nie. Ek het dit op die rekenaar gesit. Maar in elk geval, Romeine 6:13-12 sê ek, geen deel van my liggaam, my siel en my gees is 'n wapen van ongeregtigheid tot beskikking van sonde nie. Ai kom nou. Uit die dood is ek lewend gemaak. Is ek in totaliteit tot Vader se beskikking. Meer nog, ek behoort aan hom. Onder die genade vrygemaak van sonde, is ek 'n slaaf van geregtigheid en verslaaf aan God tot in ewigheid.
Die, in baie van die vertaling staan daar, hier in Romeine, ek dink is omtrent vers 19, wat ook is, daar staan, dat ek het 'n dienaar van God geword. Vry van sonde, van ongeregtigheid, ek het 'n dienaar. Dis nie die woord, jy kan het sê, is 'n dienaar, ja. Maar daar staan, doulos, slaaf, doulos is 'n slaaf. Ek het 'n slaaf, ek het verslaaf geword, is 'n verbuiging daarvan. Ek het verslaaf geword aan God. Ek bid dat elke een van ons verslaaf sal wees in hom. As iemand wil moet sê, iemand oor iets vir jou oor slegs wil jou sê, dan moet hy sê, daai Piet wil net jylle Bybel lees. Hoor jylle? Almal wil sê, maar as Lucien, as jy met hom praat, wil hy net oor die Here praat. Praat nie meer oor die stommers, die prysier, maar net oor die Here praat. Maar hoor jylle net, Ek wil jy moet verslaaf wees in hom, totaal verslaaf, want jy behoort aan hom. Hy is jou alles. Vers 3, gereg en verslaaf van God tot in ewigheid. Nee, vers 23. Want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Prys sy naam. Ewige lewe, sy eiendom, tot altyd en ewig. Jy hoef nooit weer ergens in hierdie lewe te vra of te dink ek hoort nie. Nooit nie. As daar ander mense is wat jou misken of jou nie erken vir wie jy is nie, jou nie na jou waarde behandel nie, gebeur ongelukkig. Jou nie na die waarde behandel wat jy is nie. Goed, behalwe dat jy by my in die Wena maar kom kuier, hoor. Ek wil nou nie sê kom bly noodwendig nie, maar ek het een voorbeeld gebruik, ek was daar by Brahma en hulle, toe sê ek vir hulle, as ek nou, is alright as ek hier kom keir, maar as ek hier kom intrek, toe sien ek hulle altyd, ja, maar, hulle sê, ek het net so lang het aan die Wena saambring, en het sê jou kan soet hou, maar in elk geval, maar verstaan jy nie, ek, as enig iets of iemand jou laat uitvoel, jou laat voel, jy word nie na waarde geacht nie, ek wil vir jou vanoggend sê, jy hoef nooit weer in jou lewe so te voel nie, jy hoort, jy behoort, jy behoort aan die koning van die heelal, die middige Olam is jou vader, hy is jou Here, jy is so as jou verlosser, hy is lief vir jou, jy hoort, maar dan moet jy vanoggend hoor, jy behoort 200% aan hom, daarom is hy, en dit waaroor hy gaan, die belangrikste van jou lewe, nie wat iemand anders vir jou sê nie, nee, een goeie voorbeeld van so weet dat ek alles behoort aan die Here is in 2 Korintiërs 8, ek het dit nou nie daar te geloop nie, maar 2 Korintiërs 8 praat Paulus, hy is opgewonde, hy getuig oor die Macedoniërs. Nou hierdie Paulus is besig, in 2 Korintiërs 8 en 9 praat hy, as jy nie daarvan hou is, maar jy kan oor geld praat nie, moet nie 2 Korintiërs 8 en 9 lees nie, want Paulus praat oor geld, maar hy sê daar onder andere, dat hy wat ryk was, het vir ons arm geword, so dat ons, die sy armoede kan ryk word. Van wie het hy gepraat? Van Jesus, na. En hy verwys nie na spiritual, hy verwys geld. Hy praat van tjing, tjing, tjing. Kling, kling, nee, nooit. Maar in elk geval, maar in 2 Korintiërs 8, moet ek terugkom wat ek moest sê, na. Maar 2, ek sê, ek wil net so'n bykie ontstig, as ek nodig sou wees. 2 Korintiërs, maar ek wil, as ek miskien net dit sê, ek wil vir julle sê, ek ontstig jou nie. Want in hierdie tyd is ons finansies in ons gemeente beter as wat het amper nog ooit was. Sprys die Here daarvoor. Sprys die Here daarvoor. Die Here is so goed. En ek verklaar vir julle elke dag wanneer ons bid. Elke dag wanneer ons bid. As ons nagmaal doen, bid Samuel dit. Elke dag as ons bid, dan bid ons vir elke een van ons finansies. Bid vir ons elkeen se lewens. Bid vir julle werke, bid vir die plekke waar jy werk, hoekom, want dis die goedheid van die Here. Dis die goedheid van die Here. Maar terug, Paulus die Macedoniërs. Paulus pog oor hulle, hier by vers 1 en 2 van 2 Korintiërs 8. Hy sê, hierdie ouens, nou, en ek wil julle moet verstaan, hierdie Macedoniërs, Paulus stel het ook in een mate so, hy sê, hulle word swaar onderdruk, hulle word met ander woorde vervolg. Hulle is in een situasie waar hulle daar leef, waar hulle vervolg word, waar hulle financieel vervolg word, waar daar pressure op hulle is. Hulle is self arm, maar hulle het by hom gepleit
om deel te kan neem, want wat Paulus in 2 Korintiërs 8 beskryf is, hy het geld insamel vir die gemeente in Jerusalem, wat onder pressure is. Nou ek weet julle, die ouwens in Macedonië het het dat moeiliker gehad as die ouwens in Jerusalem. Maar die ouwens in Macedonië het geweet, as ons uit ons armoede saai, gaan ons beter afwees. Hoor julle, hulle het gepleit, hulle het in spuite van hulle eie armoede, hulle eie swaar kry, hulle was reeds onder gevaar en arm, maar hulle het gepleit by Paulus om saam by te dra. Paulus het daar vir hulle gesê, soos ek al vir Dirk gesê, kyk net so bietjie, kyk hier ooit na jouself, want jy saai te veel. Ek het jare terug, toe ek nog by ander franchise was, het ek een keer gelees van Rick Joyner's gemeente, waar hy vir sy gemeente een brief gestuur het, en gesê het, hulle moet bietjie meer na hulle eie aftrede en goed kyk, want hulle saai te veel. En ek het gedink, dit is onmoontlik. Kan jy dit ooit kry, dat dit moet gebeur? En die predikant vir die mense sê, moet nie so baie geld gee nie, ek dink jy moet bietjie spaar op vir jouself. Ek het dit nou al opbeleef, prys die Here. Maar jy sien die beste voorbeeld is en sal altyd wees, Lukas 23:46, met die harde stem met Jesus aan die kruis, het Jesus uitgeroep en gesê, Vader, in u hande gee ek my lewe oor. En nadat hy het gesê, het hy sy asem uitgeblaas. Jesus het gesê, Vader, hy het in elk geval geweet, hy behoort aan die Vader, ek en die Vader is een, Jesus sê in Johannes 15, ek sê nie eers wat ek sê, sê ek wat hy vir my sê, ek doe niks uit myself nie, ek behoort aan hom. Hy sê eintlik, ek behoort aan Vader, en Vader behoort aan my, ons is een. En ek wil vanoggend kom en ek wil vir jou sê, ek en jy is een met hom. Ons moet daai besluit neem vandag. Ons is een met die Here. Hy is in ons en ons is in hom. Ons gaan dit nou verklaar. Want Jesus het aangehaal basis Psalm 31 vers 6. Wie van julle is verbaas dat Jesus die woord geken het? Nee. Maar die eenvoudige rede is, hy is die woord. Johannes 1 vers 1. Psalm 31 sê, in u hande lê ek my lewe. In u hande lê ek my lewe. In u hande gee ek my lewe oor. U het my gered, Here troue God. Ek het dit al vir julle genoem. Die Jode, daar's 'n tradisionele gebruik van die Jode, gelowige Jode, wat dat hulle aan die aand gaan slaap. Voordat jy in die slaap raak, as jy daar op jou bed lê, dan sê jy, Here, in u hande gee ek my gees oor. In u hande gee ek my lewe oor. Op grond van die een of ander ou rabbi of iets wat op die stadium gesê het, jy moet dit doen vir ingeval jy in jou slaap doodgaan. Dan verklaar jy voordat jy slaap, sê Here, in u hande gee ek my lewe oor. Here, wakker of slaap, in u hande gee ek my lewe oor. Ek behoort aan u. Deur Jesus 'n voorbeeld verklaar dat ek behoort aan u. Ons moet 100% verklaar vir onsself, deur my belydenis van my geloof in Jesus as my Here, deur die glo in my hart, dat Jesus Jahwe is, die Here is, en die glo dat die Vader hom uit die dood opgewek het, is ek deur die liggaam en die bloed van Yeshua is ek gered. Ek is 'n kind van God, ek is wedergebore, ek is vergewe, ek is vrygespreek deur sy naam, soos ons nou gelees het. Soteria, ek is vrygespreek, ek is gered, ek is genees, ek is bevry. Maar dis nie al nie, ek het 100% deel geword van sy familie, van sy koninkryk. Ek is 'n kind van God. Ek behoort nie aan die duisternis nie, en niks van my hoort by duisternis nie. Glo ek dit? Ek wil hê jy moet almal staan asseblief. En ek wil hê jy moet saam met my dit verklaar, saam met dit vir ons wys elke keer op die bord. Ek wil hê jy moet sê agter my aan, dan hoor jy dit twee keer. Dis nog beter. Ons moet eintlik dat elke ry dit sê, dat ons dit 10 keer hoor, 5 keer hoor. Maar ek wil hê jy moet agter my aan sê, ek bely, ek het u nodig. Sodat u sonder u is ek totaal verlore. Sonder u is ek totaal verlore. Vergewe my sondes. En dan wil ek byvoeg in dieselfde asem.
Ek ontvang u vergifnis. Ontvang u vergifnis deur die bloed van Jesus. Ek glo, Here. Ek wil graag het steek met jou hand op. Enige hand, al twee hande. Ek glo, Here. Ek glo dat Jesus my Yahweh my Here is. Glo dat Jesus my Yahweh my Here is en dat U hom uit die dood opgewek het. In U hande gee ek my liggaam. In U hande gee ek my liggaam, siel en gees oor. U het betaal. U het my gekoop. Ek is opgewonde om totaal aan U te behoort. Ek verwerp alle eie afhanklikheid. Ek gee myself totaal aan U. Vir ewig. U is my lewe. Ek is 24/7 by U. Ek kan Johannes 15:5 niks sonder U doen nie. Ek kan Johannes 5:5 niks sonder U doen nie. Ek in U en U in my. Sonder Vader, sodat Vader verheerlik word. En ons kan vrug dra. En U disippels kan wees. Vader, ek eer en loof U naam vanoggend. Here, dat ons allemaal, elke een van ons, Here, ons bevind ons nie net op hierdie aarde, in een gebouw, op een tweede verdieping nie. Ons bevind ons in die vrugwater van die Gees. Ons bevind ons in die teenwoordigheid. En Here, ek kom verklaar in Jesus se naam, dat elke een van ons, ons glo dit. Ons glo dit. Ons het dit nou verklaar en ons glo dit. Ons is wedergebore kinders van God. Ons lewe vir ewig. Nie een van ons gaan verlore nie. En Vader, ons wil dit deel met elke mens wat ons dit doen kry. Ons wil hulle moet verseker wees, hulle het 'n besluit geneem. Ons wil hulle moet weet, 1 Johannes 5:13, hierdie brief het ek geskryf sodat jy kan weet dat jy die ewige lewe het, jy wat in die Seun van God glo. Here, ons bid dit in Jesus se naam. Ons loof U. Here, ons wil nooit weer uit die vrugwater van die Gees kom nie. Nee, ons wil swimming en diving in die teenwoordigheid vir die res van ons lewens. Ons wil weet, Here, ons, al sê die mense ons is nat agter ons ore, ons wil in U van ons bly. Ons wil saam met U wees. Ons prys U naam. Ons verheerlik U naam. Ons eer U naam. Ons het nou gesing your goodness, your goodness. Here, U goedheid volg ons, gaan ons vooruit en is altyd by ons. Want hoe goed is dit nie om te weet, ek behoort aan Vader. Ek behoort aan Yeshua. Ek behoort aan Heilige Gees. Ek is altyd by U 24/7. Dankie Here. Dankie Here dat ons verklaar. Mense sal die vrymoedigheid raak sien. Hulle sal beleef. Hierdie ouens is by Jesus. Of hulle sal wonder, wat is dit? Wat is dit? En ons sal kan getuig oor die hoop wat in ons lewe. En ons prys U daarvoor. Ons loof U Vader. Dankie dat ons vanoggend opnuut. Dat die meeste van ons definitief het dit net bevestig. Maar daar is dalk een of twee van ons wat dit vir die eerste keer rarig doen. En ons kom prys U. Ons kom loof U, maar Here, waaroor ons die meeste bly is, is hulle teenoor wie ons gaan getuig wat dit gaan doen. En die hemele jubel, miljoene engele jubel oor een persoon wat 'n besluit vir U neem. Ons prys U naam. Ons loof U Vader. Ons is wedergebore. Ons is weergebore uit water, ja, eenmal, en weergebore deur die Gees. Ons is kinders van God. En ons sê dankie Vader. Dankie Vader. Your goodness is running over, Lord. Your goodness. In Jesus se naam. Dankie Here. Dankie Here. Prys U naam. Prys U naam. Amen.
naweek sy sal verkies, so ons gaan dit volgende naweek doen hopelik. So ons sal bly wees as hulle die gaan enke ook oor in die hierdie. Ja, maar dan volgende week sinne is oor die saltuis. Jy moet onthou as jy gebore word, dan jy 'n klomp saltuis van jou pa se kant en van jou ma se kant. En jou ma het saltuis van haar ma en haar pa. So jy het 'n klomp geerf. So nou partykeer sukkel hou om vooruit te kom en jy weet nie hoekom nie. En dan sit oor daai saltuis wat nooit meer gedeel is nie, né? So ons het iemand gekry wat regtig daarmee moes worstel vir jare en sy die deurbraak gekry en hier het vir haar geleer en ons het vir haar die goed gegee wat ons gebruik. So dit sal haar stukkie wees en wat ons ken. So ek wil dit adverteer. Dan in die tweede plek is toe Petrus in die NG Kerk was, het hy baie min salaris gekry, want hulle wou die kerk afbetaal. So hy, ek was die broodwinner. So ek weet hoe voel mans. Hier het een dag vir my precies gewys, hoe voel baie alleen broodwinners. Dis nie lekker nie, want jy draai die lou. Maar as jy vandag agtergekom het, jy behoort aan God, jy behoort aan jou vader, jy behoort aan vader, dan kan jy die las afhaal. En jy kan actually freedom beleef. Nou, jy kan beleef. Jy kan sê, ek is free, ek hoef nie die lou te dra nie. Want ek behoort mos aan hom, ek bly 'n seentjie. Ek sal vir my vrou kan sorg, my familie kan sorg, want ek behoort aan u, u sal vir my sorg. Nie een van hierdie papa's sal nie vir hulle kinders wil sorg en sê nie, ek gee nie vandag jou kos hier was uit. Jou pa wil vir jou sorg. So dit moet julle vry maak hierdie boodskap vandag en sê, ja, dankie, ek is vry van hierdie, ek sal moet sorg, is nie lekker nie. So die Heer het my ook gesê vir daai tyd, toe sê hy, joe, jy vir hierdie ding te dra nie, ek sal dit vir julle reg kry, nee. Dan een ander ding, derde ding is nou nie baie goed om op hierdie kameraatjie te heen. Gister het ek gehoor, die moslims verklaar 6 keer 'n dag. Hulle God het nie 'n seun nie. Hulle God is Allah en hulle profeet is Mohammed. Hulle sê dit 6 keer 'n dag, né? 6, né? Hulle proclaim dit, hulle decree dit. Hoeveel keer 'n dag sê jy, Jesus, jy is die God van die wêreld, Here, jy is die koning van Suid-Afrika, vir al ons ouer vrouens, na, ek sê decree dit, julle sê dit 12 keer, cancel die 6. Ons het so baie jare sin om uit te cancel, na, skryf dit oral waar jy dit kan sien. Ons Christene is so stupid, na, ons mondjies is stil, ons praat nie, weet jy wat jy decree gebeur? Die demoniese wêreld, na, Satan, as hy, al hierdie moslims dat hulle goed spreek, al kan hierdie demone waar. Ons bly stil. Hoekom bly ons stil? Ek maak julle almal se lippe los vandag. Myne ook. Ek kan in so 'n groot stilte ingaan. Ons dekree van nou af, Jesus is koning oor ons land. Ons verklaar u goedheid oor hierdie land. Ons verklaar dat u vir ons sal sorg. U vir ons dinge sal deurbring. Ons gaan nie stil bly nie. Skryf dit op honderde plekke dat jy dit kan sit. Sit dit by die toilet. Die toilet is 'n goeie plek om goed raak te sien. Dis waar Petrus altyd my skripsje kry en dan preek hy dit vir julle. So dan kan julle dit sien. Dis 'n goeie plek. Want daar kan jy net bietjie dink weer. Dan sit jy dit in jou kar as jy ry dat jy sê, Here, ek verklaar Jesus is koning oor hierdie land. Geen iemand anders te nie. Geen voorvader, geen Mohammed, geen niks nie, u is koning. Ons verklaar dit. So julle moet dit verklaar, julle kan nie stil bly nie. As julle stil bly, gaan ons in 'n groot gemors wees. Dan kan ek vir julle sê, dit is julle eie skuld.
Ons is gekies voor die tijd. Hoekom? Want ons het groot monde. Yes. So ons kan baie praat als ons wil. So just analyze het in die rechte richting in. Verklaar het in die Heerese richting en sê, Heere, nou praat ek net wat u sê, want ek hoor ons aan u. So ek hoef nie negatief te praat nie. Ek kan nie verklaar, Heere, u is goed. En u is goed vir Suid-Afrika en Heere, u gaan vir Suid-Afrika sorg. Want hoekom? Hy is jou papa. Maar as jy nie dit gaan verklaar nie, gaan overal gebeur. So, maar ons gaan nou praat, na. Volgende week as ek jy wil sien, dan wil ek mense sien wat baie praat. Hele week gesê het, Jesus is koning van hierdie land, na. Yes, okay. Prys die Here. Okay, prys die Here. Ons het nie nou nagmaal gebruik nie, maar ons gaan vanavond nagmaal gebruik. Prys die Here, Vader ons loof u. Here, dankie dat ek die seëning kan losmaak nou oor elke een van ons. Elke huis, elke werkplek, elke huwelik, elke kind se skoolwerk of universiteitswerk. Here, ons maak u seëning los. Ons kom ontvang u seëning, u absolute shalom, u beskerming en genesing, u sorg, Here, u goedheid en heelheid kom ontvang ons in Jesus se naam. En ons loof u in die naam van Yeshua. Lord, you are a good God. Ons verklaar dit in Jesus se naam. Amen. Prys die Here. Prys die Here. Baie dankie. Slaan die notifikasie knoppie.